Goeienaand en baie welkom bij nog een rechtstreekse uitzending van Kyk Net Verslag. Die minister van Hoër Onderwijs, Dr. Blyden Zamandi, was veronderstel om vandaag sy terugvoer te gee oor sy departement se COVID-19 plan met betrekking tot hoër onderwijs. Dit is echter uitgestel. Zamandi het vroeger gesê dat al 26 openbare universiteiten vanaf 1 juni aanpasbare afstandsonderrig moet bied. Sommige studenten kon al terugkeer kampusse, maar die meeste kampusse is al vir weke grootliks leeg. Lorenza Eckhart het met rolspelers gepraat om uit te vind waar sake staan en waar die toekoms vir universiteite in Suid-Afrika moontlik inhou. Die COVID-19 pandemie het die meeste instellings gedwing om grootskaalse veranderings te maak. Instellings van hoër onderwijs soos universiteite is nie gespaar nie. Skielik kon docente en studente nie meer op kampusse bijeenkom nie en moes lesings online geskei word. Die vraag is nou of van die veranderings gaan bly, selfs na die pandemie die hoofgebied is. Die voormalige visiekanselier van die Noordwes Universiteit, Dr. Teuns Eloff, sê daar moet eerstens aan die finansiële impak gedink word. Die een probleem is dat omtrent tussen 20% en 30% van universiteite se inkomste kom uit sogenaamde derde geldstroom. Dit is nou kommersiële aktiwiteite, dit is cafeterias en daai goed is nou nul. So mens kan verwag dat elke universiteit gaan tenminste 20% tot 30% minder inkomste kry hierdie jaar as in ander jare. En dit sal beteken dat die regering sal moet help, want al is universiteite in naam autonoom, kan die regering nie toe bekostig dat die universiteit bankrot verklaar word nie. Dis die eerste ding. Die tweede ding is, van die universiteite begin al klaar daan, dink, wat is die impak hiervan nou op na COVID? En een van die moontlikhede is dat daar baie studente is wat daar sal sê, man, hierdie online leer is nie so sleg nie, ek kan deurkom, ek gaan een werk vat op die kant en dan op my eie tyd leer, so ek gaan nie meer inskryf en residensieel universiteit toe gaan nie. En dit kan wees dat dit die hele aanskyn van die universiteit gaan verander vir 'n baie langer tyd as net die abnormale tyd van die volgende 18 maande. En dit is 'n baie interessante ding dat eintlik ons nou deur hierdie krisis van COVID het ons gekom by baie meer tegnologiese gebaseerde leer op universiteite en colleges. Die Vryheidsfront Plus se woordvoerder oor basiese en oor onderwys, Dr. Wynand Boshoff, sê student wees soos ons dit nou ken, sal waarskynlik heeltemal verander. Kyk, as ons nou eerlik moet kyk na die hele storie, om universiteit toe te gaan is nie net om te gaan kennis haal nie. Dit kan 'n mens maklik aanlyn doen, maar jy bou netwerke, jy leer ken mense, jy word blootgestel aan standpunte wat heeltemal van jou eie verskil, en dit is eintlik die waarde, sou ek sê, van die universiteitsstudie, is daai geweldige blootstelling, die universum waarin jy blootgestel word. Ek dink dit is jammer om te sê dat dit meer die uitsondering gaan wees en dat dit al hoe meer een voorreg gaan wees en nie die standaard manier van studeer nie. Sommige mense is van mening dat ongelykheid op universiteitsvlak juist nou getakel moet word. Die argument is dat meer gegoede studente wat toegang het tot die internet en elektroniese toestelle, soos tablette en rekenaars, 'n onregverdige voordeel het terwyl kampusse gesluit is. Die visiekanselier van die Universiteit van die Witwatersrand, professor Alam Habib, stem nie hiermee saam nie. Can you imagine us telling people with medical aid, you can't use medical aid because not everybody has access to medical aid? Can you imagine telling people who have cars, you can't drive cars because everybody doesn't have access to cars? It's a kind of nonsensical discourse that has infected and contaminated the public discourse by a group of politicians, and I think that it needs to be challenged. Boshoff sê daar is sommige universiteite wat hoegenaamd nie voorbereid was op die krisis nie. Die groot probleem wat ons het is dat daar 'n stuk of, ek dink 4 universiteite is waar daar nie een lesuur was voor die Grendelstaat begin het nie. Nou, daar is 'n neiging om altyd te verwys na die historically disadvantaged institutions wat in 'n slegter posisie is as die bevoorregte universiteite wat 'n langer baanrekord het. Maar hierdie gaan nie oor wat 30 of 40 jaar gelede gebeur het nie. Dis universiteite wat nou onder administrasie geplaas is, omdat hulle gewone bestuur net eenvoudig nie op peil is nie. Habib sê, dit het meer as net goeie bestuur geverg vir wits om aan te pas by die uitdagings wat die COVID-19 pandemie bied.
Wits het meer as 20 miljoen rand aan rekenaars bestee wat aan studenten geleen kan word wat het nie self kan bekostig nie. 'N Additionele 4 miljoen rand is bestee aan data vir die studenten. Habib sê daar moet ook in ag geneem word dat het elke maand sowat 400 miljoen rand kos om Wits se deure oop te hou, waarvan die meeste vir salarisse gaan. 70% of our cost structures are located at the level of salaries. That's not going to disappear. But there are other things that we have to now cater for. We have to have an IT infrastructure that is capable of taking in enormous traffic, online traffic. And at any point, we probably will need the capability to handle 15 to 20,000 people logging into our systems and ensuring that our systems do not crash. That costs money. Jelof sê universiteite se bestuur gaan hulle gereed moet maak op 'n reuse finansiële verlies en daar gaan op 'n ander wyse gekyk moet word na befondsing van hoër onderwys in die toekoms. Jy weet, universiteite soos ons ekonomie was al klaar in finansiële verknorsing as gevolg die hele fees mas vol beweging waar die regering eintlik maar 'n klomp geld van universiteite weggeneem het om gratis hoër onderwys vir sommiges te gee. En hierby kom natuurlik dat daar al baie meer slegte skuld sal wees vir onbetaalde klasgelde. Een student sê wel, jylle, ek het betaal om in 'n klas te sit, nou moet ek op, met oor een rekenaar, ek gaan nie my klasgeld betaal nie. Kosesgelde word glad nie betaal nie. En toch is daai oorhoofse koses van kosesse van mense, van personeel wat moet betaal word, van kosesse wat skoongemaak moet word, dit bly. So ek denk die financiële impact van die hele COVID-19 op universiteite het ons nog nie eens aan begin ding, of dis tenminste nog nie wêreldkundig nie. Habib sê ondanks die uitdagings, en daar is verskeie, het die meeste studente begin aanpas by die nuwe wyse van klasdraf. More than 86-87% of our students went online. And they've been learning online for the last 4 weeks. Now, is it perfect? No. Do they have problems? Yes. Do they work around the problems? Yes. Do they complain a little about the amount of pressure? Yes, they do. Do they say they would like more time to do tests? Yes, they have. And we are taking and considering all of those issues. But are the vast majority of our students participating? Absolutely. Na die advertensieonderbreking bespreek ons wetenskaplikes se kritiek op ons land se streng inperkingsmaatreëls. Bly daarvoor ingeskakel.